Vader, ons kom vanoggend en ons gee aan U al die lof, al die aanbidding, want U is waardig. Daar's net een wat waardig is om aanbid te word, en dis ons God. Ons kom en ons aanbid U vir wie U is. Dankie dat ons U mag ken, ons sê dit so baie, maar dankie dat ons U mag ken. Hierdie groot voorreg, hierdie lewensgewende, lewensveranderende voorreg om God te mag ken. En dit is net moontlik deur Jesus Christus. Dankie dat ons in hierdie persoonlike verhouding mag leef. En vanoggend, Heilige Gees, ons is so bewus van U teenwoordigheid en dankie vir hierdie kosbare oomblik. Dankie dat ons stemme kan verhef, ons hande kan lig en met ons hele wese net kan verklaar hoe groot en hoe goddelik en hoe waardig U is. Ons kom en ons gee al die eer. Dankie dat ons in hierdie oomblik kan oor uitdagings en miskien omstandighede wat nie reg is nie, net U naam kan uitroep, U lof kan besing. Niks verander wie U is nie. Niks verander U grootheid nie. Niks verander waartoe U in staat is nie. Niks. En vanmôre sing ons dit, ons verklaar dit, ons glo dit met ons hele hart. En waar ons vir 'n oomblik om die woord gaan sit, dankie Heilige Gees, soos altyd, dat U die een is wat hierdie woord oopbreek in ons harte en in ons lewens en ons help om dit te sien, te hoor, te verstaan, te kan glo en te kan uitleef. Mag vanoggend weer so wees. Dus dankie daarvoor, ons bid al hierdie dinge aan die naam ver bo alle name. Sy naam is Jesus Christus. En almal sê, amen. Baie dankie, jy kan sit. Dankie vir ons aanbiddingsspan. Ons waardeer julle so baie. Ons is nog in ons reeks Drywerboer besig, week 2. En verlede week het Marius afgeskop. Ons tieners beweeg uit. Terloops, as julle sien die tieners beweeg, dan dis waar hulle op pad is na tienerkerk. So ons gee die Here die eer ook vir wat hy doen in ons tieners se lewens. Ons is in week 2, Drywerboer is ons reeks. Marius verlede week gepraat oor bly in my. En hierdie is een van die mooiste. Ek sê dit so baie keer as mens Bybel lees en skrif lees. Hier is een van die mooiste gedeeltes. Dan sit hierdie, dan sit hierdie, dan sit hierdie ene. Maar vanoggend voel ek so oor hierdie gedeelte. Hierdie is een van die mooiste gedeeltes, kosbaarste gedeeltes in Johannes 15. En as jy jou Bybel lees, blaai so lank saam na Johannes 15 toe. Dis waar ons is en gaan bly vir die reeks. Maar Marius het gepraat oor bly in my verlede week en dis die hart van hierdie gedeelte. Maar net so vinnig voor ek wegtrek, die tyd waar Jesus met sy disippels praat hier in Johannes 15, is 'n tyd waar sy kruisiging so naby is. En Judas het hom reeds verraai en 2 hoofstukke verder word hy gearresteer en is daar in daardie laaste gesprekke met sy disippels wat hy aan die gesels is hier. So ek wil hê jy moet dit hoor met daardie dringendheid wat Jesus dit sê en met ons as sy disippels eeue later ook praat en steeds praat, want die opdrag bly dieselfde en die missie bly dieselfde. So Johannes 15 is hierdie kosbare gedeelte waar Jesus kom en hierdie prentjie skets van 'n wingerd, 'n druiwestok met lote wat vrug dra en dis waar hierdie reeks gaan. Ek wil vir jou vra, ek gaan dit lees so van vers 1 tot 5 net weer, om die konteks lekker neer te sit en dan gaan ons 'n bietjie verder gesels. So lees gesaam met my Johannes 15 vers 1 tot 5. Ek lees vir die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê, ek is die ware druiwestok en my Vader is die tuinier. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Elkeen wat egter vrugte oplewer, snoei hy sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is reeds skoon gesnoei deur die boodskap wat ek met julle gedeel het. Vers 4. Julle moet aan my verbonde bly soos ek aan julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as dit nie aan die druiwestok verbind bly nie. En so julle ook nie as julle nie aan my verbonde bly nie. Vers 5. Ek is die druiwestok, julle is die lote, wie aan my verbonde bly en ek aan hulle dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie.
Net tot sover. Die mooiste gedeelte, hierdie mooiste beeld wat Jesus hier gebruik. In daardie tyd het almal geweet hoe 'n wingerd lyk, vandag weet almal hoe 'n wingerd lyk. En ek wil graag vir jou hierdie prentjie wys as 'n illustrasie. Want dis hoe duidelik Jesus die vermoë gehad het om boodskappe en waarhede neer te sit. Was so duidelik soos hierdie gewees. En dis waar ons oggend praat. Eerstens kom Jesus en hy praat van God die Vader as die tuinier, of in ons konteks van die reeks die druiweboer. Hy is die een wat inspekteer, hy is die een wat teenwoordig is. Hy snoei doelbewus en Psalm 139, as jy beskerm nie, hou vir my hierdie prentjie daar asseblief. Maar Psalm 139 is so mooi oor God se teenwoordigheid. God die Vader se teenwoordigheid in ons lewens. Hy sê daar, Dawid kom en hy sê, Here, U deursoek my en ken my. Sien gou hierdie tuinier of die druiweboer besig is in die wingerd om te ondersoek. Hy kyk, hy voel, hy draai blare om, hy kyk wat aangaan en hy is teenwoordig in die wingerd. En God is teenwoordig in ons lewens. Hy is nie 'n God van ver nie. Vers 2 van Psalm 139 sê, U weet of ek sit en of ek opstaan. U ken my gedagtes van ver af. Of ek op pad is en of ek gaan lê, elke oomblik weet U waar ek is. Selfs voordat ek praat, Here, weet U al presies wat ek gaan sê. God is teenwoordig in ons lewens. So vanoggend is so 'n boodskap van herinnering van wie hy is en sy teenwoordigheid in ons lewens en die belangrikheid van hierdie prentjie sien, God weer verstaan, my rol weer verstaan. So hierdie reeks is so belangrik en ek gaan nie alles kan sê oor vers 1 tot 5 vanoggend nie. Ons is deur die reeks besig om te praat. Maar hierdie prentjie wil ek by jou los, want dis wat Jesus van praat, daar in vers 1 tot 5. Hy sê, hy is die druiwestok of die wingerdstok, daardie stam van die wingerd, en dis uit daardie stam uit waar die bron van lewe is vir daardie hele wingerd. Dis daar waar die bron van voeding vandaan kom. Dis daar waar die bron van krag vandaan kom en dis wie Jesus vir my en jou ook is. Hy is daardie wingerdstok, daardie druiwestok, stewige plant geanker en ons is daardie lote wat groei uit hom uit, maar hy is ons bron van lewe, van voeding, van krag en sonder hom, sê hierdie gedeelte weer, kan ons niks doen nie. So dis waar die lewe lê en waar die lewe uitvloei. En dan na ons toe, wat die lote is, die takke is wat groei uit hierdie wingerdstok uit. En ons gaan nou 'n bietjie meer daar sê, soms dink hierdie lote meer van hulle self as wat hulle moet. Maar die lewe van die lote lê in die wingerdstok. Ek sê dit weer, die lewe van die lote kom uit die wingerdstok. Hy is ons bron. Ek en jy moet verbonde bly aan hom. Bly in my. Abide in me. Christus hierdie wingerdstok. Uit hom uitvloei. Uit hom uit is daar lewe. En dan is ons die lote wat moet vrug dra. En die vrug is waar die Heilige Gees inkom. Dis die Heilige Gees wat sy vrug voortbring in die lewe van 'n gelowige, sodat daar vrug kan wees. En dis hierdie prentjie wat ek en jy moet sien in hierdie reeks, hier in Johannes 15. En ek wil vanoggend, kan nie oor alles praat nie, maar ek wil spesifiek praat oor snoeityd. En ek wil vers 2 weer vir jou lees. Daar in Johannes 15. Vers 2 sê, elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Elkeen wat egter vrugte oplewer, snoei hy, sodat dit nog meer vrug kan dra. So ons sien duidelik, ons lees na die hele gedeelte, ons sien in die prentjie ook, die doel van elke gelowige is om vrug te dra. Dis die doel. Daar moet vrug wees. En ons verstaan dat die eerste gedeelte in vers 2, elke loot aan my wat nie vrug dra nie, sny hy af. Ons verstaan dit. As jy nie vrug dra nie, word jy afgesny. Verstaan. Maar nou die tweede gedeelte hier in vers 2 sê, elkeen wat egter vrugte oplewer, snoei hy sodat dit nog meer vrug kan dra. So God se plan vir my en jou is om vrug te dra. En hierdie Heilige Gees vrug en soms dink ons as lote, die takke uit hierdie wingerdstok uit as lote, dat daar vrug is. En ons sê vir die Here, ek probeer. I'm doing my best, ja. Here, ek dra dan vrug. Los my asseblief. Moenie karring nie, moenie snoei nie, Here, los. Maar God is so lief vir my en jou. Hy is te lief vir my en jou om ons te los nes ons is. So hy kom en hy kom snoei, nie om ons te straf nie, hy kom snoei ons sodat ons meer vrug kan dra.
En dis iets wat ons baie keer sukkel om te verstaan. So vanoggend wil ek dit by jou los. Dis God wat kom met al die liefde wat hy vir my en jou het, maar daar is 'n tyd in ons lewens waar God kom snoei. En sy doel is sodat daar meer vrug kan wees. En wat moet ek en jy doen? Ons sê dan nou die lewe kom hier uit die wingerdstok uit Christus uit, na die lote toe. En dis die Heilige Gees wat die vrug voortbring. So moet ek harder probeer, moet ek vrugte uitdink, moet ek voorgee of wat moet ek doen? Die verantwoordelikheid van die loot is, bly in die wingerdstok. Bly in hom. Vanmôre, ek en jy, bly in Christus. Bly in hom. Bly naby aan hom. Bly daar waar hy is, want hy is die bron van ons lewe, en die lewe wat uit hom uitvloei, bring ons op 'n plek, waar die Heilige Gees vrug in ons lewens voortbring. So is belangrik, kom ons bly in hom. Ek gaan dalk nog 100 maal sê vanoggend, maar ons bly in hom. Onthou, vrugte verskyn nie, vrugte groei. Dis 'n proses. En God is aan die werk, binne in my en jou. En daar is 'n karakter wat moet ontwikkel en moet groei. Wat is ons wat die vrug van die Gees is hierdie karakter van Christus, wat moet sigbaar raak in ons lewens. En dis die vrug. Dis wat mense moet sien. Mense moet nie die loot sien nie, hulle moet die Christus sien, die wingerdstok sien, wat leef in en deur die loot, en oral waar ek gaan, aan die vrug wat ek dra. So dit gaan altyd oor hom. Mishodei gaan oor hom. Ons het vir China gebid, als daar gebeur, gaan oor hom. Elke Chinese Christen leier is 'n loot in Christus. Groei, Heilige Gees bring vrug, en daardie vrug word gesien. Laat mense nader staan, laat mense wil hoor, en wat wil hulle hoor, van wie wil hulle hoor, wie wil hulle sien? Christus. En dit maak geleenthede oop, dit maak deure oop. Ek en jy is nie so indrukwekkend soos ons dink ons is nie. Ons is nie so pragtig soos ons dink ons is nie. Ons dink soms ons is hierdie skouperde wat so mooi hardloop. God soek nie skouperde nie, hy soek vrug. Soms wil ons sê, kyk hoe mooi is ek, kyk hoe wonderlik is ek, kyk hoe getrou is ek. Ek is elke Sondag in die kerk. Ek is by 'n klein groep betrokke, ek lees my Bybel elke dag, ek doen dit. Ons probeer so vinnig beïndruk. Niks beïndruk niemand oor wie ek en jy is nie. Christus is alles. Bly in hom. Bly verbonde aan hom. Dit gaan oor hom. En die doel is, hoekom hy ons snoei, is sodat ons meer vrug kan dra. Wanneer God kom snoei, is dit wanneer hy dinge kom wegneem wat geestelike groei beperk, en wat keer dat ons nie meer vrug dra nie. En daar's 'n paar dinge wat ek so vinnig vir jou wil noem, wat God aan die snoei is, sodat ons meer vrug kan dra. Sodat ons meer vrug kan dra, kom hy en hy snoei dit wat dood is in ons lewens. Klink vreemd, maar hoor gou hier. Sien daar die druiweboer vir 'n oomblik deur die wingerd loop en kom afsny alles wat nie daar hoort nie. Hoekom doen hy dit? Nie om te straf nie, nie om seer te maak nie, omdat hy potensiaal sien en daar meer groei moet wees. Daar meer vrug moet wees. Al is daar vrug, moet daar meer vrug wees. En net so is God aan die snoei in ons lewens, want wanneer ons tot bekering kom, wanneer ons Jesus Christus ontmoet, kind van die Here word, dan sterf daar mos 'n ou mens en 'n nuwe geesmens word gebore. Ons vergeet dit. Ons vergeet dat daar sekere dinge van die ou mens is wat nie hoort in die nuwe geesmens se lewe nie. En ons dra dit saam en ons sê, los dit tog net uit. Ons roem baie keer daarin, ons is spoggerig daaroor, maar daar sekere karaktereienskappe, sekere dinge in ons lewe wat hoort by die ou mens, wat al dood moes gegaan het saam met die ou mens, wat ons nog steeds vertroetel en dra en koester. En God kom en hy snoei dit in ons lewens weg wat nie daar hoort nie. Waarvan praat ek? Dinge soos ou gewoontes, 'n ou leefstyl, ou begeertes. Dis dinge wat nie hoort in ons nuwe lewe saam met Christus nie. En as dooie dinge nie verwyder word in ons lewens nie, is daar nie plek vir groei nie. Is daar nie plek vir nuwe groei en plek vir meer vrug nie. So ons gebede moet wees, wanneer ons tyd by God moet spandeer is, Here asseblief, help my, Heilige Gees, wys my wat hoort in my lewe. Of wat is eintlik dinge wat dood is, wat nie hoort nie, wat ek moet lankal agter my gelos het.
Help my, Here. Ek dink ons sal dan anders kyk na alles in ons lewens. Van ons dinge wat net nie hoort nie. En as ek hoor partykeer hoe ons praat, wat ons gewoontes is, hoe ons dingetjies doen, hoe ons mekaar hanteer, hoe min geduld ons met mekaar het, hoe ongeduldig is, hoe onbeskof ons kan wees, hoe die mooiste kinders van die Here soms 'n geleentheid net nie kan weerstaan om iets verkeerd te doen nie. Dis dinge wat nie hoort in die lewe van 'n kind van die Here nie. En God kom en hy snoei dit weg wat dood is. Tweedens, sodat ons meer vrug kan dra, kom hy en hy snoei soms dit uit ons lewens uit wat siek is. En ek praat nie van fisies siek hier nie, ek praat van dinge wat geestelik siek is in ons lewens. Dinge wat ons geestelik siek maak. Want daar's areas in ons lewens wat weer 'n keer dit keer dat ons groei, dit keer dat daar vrug is. En God kom en hy snoei dit en baie keer sien ons dit as seer en as straf of wat ook al jy het sien, maar is God aan die werk hier aan die binnekant van my, omdat hy so lief vir my is, hy sien die potensiaal, hy weet wat my doel is, hy weet hoekom hy my gemaak het, en ek moet meer vrug dra. En nou kom hy en hy kom sny weg wat my geestelik siek maak, of wat geestelik siek in my lewe is, en hier is dinge soos bitterheid. Bitterheid is soos 'n siekte binne wat versprei. Dit begin iewers by 'n gesprek of iets wat nie gebeur nie, of iemand wat aanstoot gee of aanstoot neem en koester dit lank genoeg en hy kry wortels en hy begin groei en hy raak meer en skielik voor jou oë uitvee as jy bitter in jou hart teenoor iemand. En dis bitterheid. Bitterheid maak jou siek. Dit hoort nie in die lewe van 'n gelowige nie. Dit hoort nie in hierdie wingerd nie, dit hoort nie by hierdie lote wat sê ons is geanker en ons bly in die wingerdstok Christus nie. En hy is ons bron nie. Bitterheid hoort nie daar nie. Trauma. Baie keer is daar dinge wat in ons verlede gebeur het wat traumaties was. En God is aan die werk. Want dit wat traumaties was jare gelede, kan jy saam met jou dra en kan jou lewe impakteer vir die res van jou lewe. As jy nie toelaat dat God dit hanteer nie. Dat God jou help genees nie. Dat God jou help herstel nie. En soms moet daar gesnoei word en God is aan die werk. En dit voel so 'n bietjie rowwer as wat nodig is. Ek dink is dalk partykeer hoe dit gaan daar op die operasietafels. Dit is goed dat ons nie alles kan sien nie. Want soms is dit rof aan die werk, daar in 'n teater. Maar dis sodat daar genesing en herstel kan wees op die einde van die dag. Dit voel eers erger, dan voel dit beter. En dit voel partykeer met God ook so wat aan die werk is. Dat jy vra, Here, wat gaan aan in my lewe? Maar God is aan die werk. Dinge soos vrees. Vrees hoort nie. Vrees is nie goed vir ons nie. Ons kan nie in vrees lewe nie. Dis hierdie iets in ons lewe wat ons geestelik siek maak, wat God kom wegsnoei. Dinge soos onvergifnis. Ek kan aangaan met hierdie lysie. Onvergifnis, hierdie oomblik waar ons net nie kan vergewe nie. En dit word later soos, ek wat gif drink en ek hoop die ander ou gaan dood. Dit maak jou siek. Dit trek jou in hierdie donker gat af. En jy sleep dit saam vir die res van jou lewe. Laat toe dat God dit los sny en jou losmaak. En dit snoei uit jou lewe uit. Sodat ons meer vrug gaan dra, kom God en hy snoei dit wat ons dalk terughou. Daar's soms dinge in ons lewe wat vir ons so goed lyk. Maar God kom snoei dit en dan maak dit nie vir ons sin nie. En gou 'n praktiese voorbeeld. Byvoorbeeld, ons bid vir 'n beter werk met 'n groter salaris. Ons sê, Here, ek wil meer geld hê. Here, ek soek 'n ander werk. En jy sien 'n pos, doen aansoek, gaan vir die onderhoud, alles gaan wonderlik. Jy het al gesien hoe jy daai geld begin spandeer en jy het nog nie eens gekry nie. Jy het dalk al iets gaan koop op skuld wat jy nie kan bekostig nie, maar jy het so geglo jy gaan daai werk kry. En dan kom jy by die onderhoud en God sê nee, deur gaan toe. En jy kan nie verstaan nie. Here, dis die perfekte werk, fantastiese salaris. Hoe kan dit wees dat U die deur toemaak? Min wetend dat God is aan die werk vir my en jou beswil, want hy is hierdie goeie God wat my te lief het, en hy sien dalk wat ek nie sien nie. Hy weet dalk wat gaan gebeur as ek wel hierdie werk gaan kry en hierdie groot salaris gaan verdien. Hy weet dalk dat dit nie vir my gaan goed wees om hierdie groot salaris te kry nie. Want God weet,
Om 'n groot salaris te verdien, gaan ek harder moet werk. Gaan ek dalk langer ure moet insit. Gaan ek dalk my gesin afskeep. Gaan ek dalk 'n afwesige pa word. Gaan ek dalk oor 5 jaar of 10 jaar so gestres en onderdruk wees dat my gesondheid ingee. Daarom sê hy nee. Hy's aan die snoei en hy's aan die werk en ons verstaan nie. Missionary gemeente, kom ons vertrou ons God dat hy doen wat hy doen omdat hy die beste weet vir my en jou. Al maak hy deure toe. Al keer hy dat ek dalk dinge doen wat vir my 100% reg lyk. Kom ons bly bid. Here, nie my wil nie, maar u wil. Soms snoei hy dit wat ons terughou. Dalk kom snoei hy in ons lewens dinge wat keer dat ons gefokus bly en op die regte pad bly. Kom ons laat God toe om ons te help om te fokus op dit wat ons op moet fokus, om ons prioriteite te bepaal. Dit wat nou belangrik is. En soos daardie wingerd, as 'n wingerd nie gesnoei word nie, soos enige boom, dan gaan hy groei. En dit gaan hierdie bos word met 'n klomp lote, 'n klomp takke, klomp blare. En dan kan daardie wingerd sê, "O, kyk vir my." Mense kan verbyloop en sê, "Joh, dis die mooiste, weligste wingerd wat ek nog ooit in my lewe gesien het." Maar daar kan baie groei wees, baie blare, baie takke, maar dis nie waaroor dit gaan nie. Waaroor gaan dit? Dit gaan oor die vrug. En 'n plant is so, hoe meer takke daar is, hoe meer blare daar is, alles moet gevoed word. En soms as jy kom terug snoei, skielik is daar meer lewe, meer gefokusde lewe, meer doelgerig. En dis wat God kom doen in die lewe van 'n gelowige. Kom ons laat God toe om te kom snoei, dit wat ons dalk ons aandag van hom af wegvat of van dit wat belangrik is wegvat. En ons is soms so besig. Ons praat baie daaroor. Ons hou van besig wees. Ons hou daarvan as iemand vir jou vra hoe gaan dit, ons hou daarvan om te sê, "Sjoe, ek is besig." Besig en bedrywig. Ek sien twee woorde wat die meeste mense sê wanneer jy vra hoe dit gaan. En dan sê ek gewoonlik vra, "Is jy daarom besig met goeie goed?" Want jy kan goed besig wees of jy kan jou eie stert jag. So gaan dit, is dit daarom goeie dinge. Maar soms is ons besig soos hierdie oorgroeide wingerd. Ons is so besig, maar nie besig is ons eintlik moeg, ons is eintlik oorlaai. En ons het eintlik nodig dat God kom en ons net herinner dat ons selfs met sy dinge so kan besig wees, maar totaal oorlaai kan wees. En ons vergeet soms om ook saam met hom te wees. Dat hy die pas aangee, dat ons by hom inval, en nie hom altyd nooi om by ons in te val nie. Want dis wat ons soms doen. Ons sê, Here, ek is besig, kom help my tog asseblief, dat ons saam kan besig wees. Vra eerder vir die Here, Here, waarmee moet ek besig wees? Kan ek hier by u kom inval? Lei my. Heilige Gees, waar moet ek wees? Hoe moet ek werk? My tyd bestuur, tyd in die gesin spandeer, 'n beter mamma wees, 'n beter pappa wees. Lei u my. Nie gaan sukkel jouself tot jy doodmoeg is en nou reik jy uit na die Here en sê, Here, ek kan nie meer nie. Soms is die Here aan die snoei en hy help ons. Johannes 15 vers 8. Kom Jesus na dieselfde gedeelte. En hy sê, dit is juis hierin dat my Vader verheerlik word. Dat julle baie vrugte oplewer en my disippels is. Hoe mooi is dit? Soos disippels, ons opdrag is om disippels te maak. En daarin moet ons vrugte oplewer, wat God kan verheerlik. En dit is net moontlik, as ek besef, ek is 'n loot, 'n tak wat groei uit hierdie wingerdstok uit, en sy naam is Christus. En as ek in hom kan bly, as ek sy disipel kan bly, as ek hom kan bly volg, met alles in my lewe, skielik maak my lewe sin, skielik is ek gefokus, skielik kan my lewe hom verheerlik. Hoekom? Want die vrug van die Heilige Gees gaan sigbaar raak in my lewe. Nie oorgroei met allerlei goed en dinge nie, maar Heilige Gees vrug in my lewe. En as ons van hierdie vrug praat, julle ken die gedeelte goed, ek gaan hom in elk geval vir jou lees. Galasiërs 5:22. Ons praat van die vrug van die Heilige Gees. En is nie vreemd nie, is nie onbekend nie, ons hoef nie te raai nie. Maar die vrug wat die Gees voortbring, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. Ons gaan baie lank oor hierdie vrug gesels, maar julle ken hulle goed. En dis wat moet sigbaar wees in die lewe van 'n loot in Christus.
geanker. Ons kan nie hierdie vers 22 lees sonder om 2 verse vroeër te lees nie. Ek lees dit vinnig vir jou. Ons kan nie net een kant van die gedeelte lees en nie die ander kant nie. Vers 19 tot 21 in daardie selfde hoofstuk in Galasiërs 5 wys vir ons hoe lyk dit as iemand nie verbonde bly aan Christus nie. As iemand nie in hom bly nie. Hoe lyk dit dan? Ons het net gehoor hoe lyk dit as iemand wel in hom verbonde is. Dis die mooi Heilige Gees vrug. Maar wat van iemand wat nie verbonde bly nie? Hoe lyk dit? Vers 19. Die dinge wat ons sondige geaardheid ons laat doen. So dat die sondige geaardheid skielik wat daar die dryf is en nie meer God se gees nie. Dan noem hy dit seksuele sondes, onreinheid, losbandigheid, afgoderry, towerkuns, vyhandigheid. Dit is altyd vir my, geef my 'n glimlag so deur die donker hierso. As mens hierdie goed begin lees en soveel mense sal sê, "Sjoe, ek doen dit daarom nie." Seksuele sondes, onreinheid, losbandigheid, afgoderry, towerkuns, nooit, vyhandigheid, nooit. Maar dan kom ons bietjie nader, hy sê rusie, jaloesie, woede, selfsugtige ambisie, verdeeldheid, partyskappe, afguns, dronkenskap, willepartytjies en al sulke dinge. Ek herhaal my vroeëre waarskuwing oor hierdie dinge. Wie sulke dinge doen, sal nie as erfgenaam deel hê aan God se koningsheerskappy nie. As ons nie verbonde bly aan Christus nie in hom bly nie, kom die vlees en hierdie vlees vat oor. So missionary gemeente, in hierdie drywerboerreeks wil ek jou nooi, kom spandeer 'n bietjie tyd daar by Johannes 15. Kyk 'n bietjie na jou lewe en sê, Here, hoe lyk my lewe? En Pietie, asseblief kom help my speel. Soms is dit ongemaklik wanneer God ons snoei. Soms is dit baie moeilik. Soms is dit heeltemal onverstaanbaar. Kom ons vertrou ons God in elke seisoen. Daar is seisoene wat 'n wingerd sy blare afgooi en ek gaan ons 2 weke oor seisoene gesels. Dan kom tye wat wingerde hulle blare afgooi. En in ons lewens maak dit nie sin nie. Ons lyk soos hierdie wingerdtakke wat so kaal en lelik staan. Geen doel, niks nie. Geen lewe nie, geen doel nie. Maar dis nie waar nie. Daar's iets wat aan die gebeur is, wat niemand sien nie. Sodat op die regte tyd weer kan blare wees, kan vrug wees. En God alleen weet dit. So waar jy jouself ook al bevind, kom ons maak op dit 'n besluit vanoggend, 'n keuse vanoggend, en sê, Jesus, ek wil bly in U. Ek wil U vertrou met my lewe, met my geld, met my huis, met my kinders, met my huwelik, in alles. Asseblief, Here, moenie ophou snoei nie, moenie ophou werk in my nie. Vader, kom snoei, soos daardie tuinier, soos daardie drywerboer. Kom sny weg wat nie hoort nie. Enigiets wat geestelike groei beperk, wat keer, dat ek kan vrug dra. Kom sny weg. Al verstaan ek nie, al maak dit nie sin nie, al maak dit seer, al is ongemaklik. Ek is okay met dit. Maar U wil is belangriker as enigiets. God, kom snoei nie dat ons moet seer kry nie. Dat ons kan vrug dra. Ek en jy moet net in hom bly. En laaste skrif gaan ek vir jou bid. Kolossense 1 vers 10 sê, sodat julle waardiglik voor die Here mag wandel, om hom in alles te behaag, en julle in elke goeie werk vrug mag dra, en in die kennis van God mag groei. Ek wil groei. Ek weet nie van jou nie, maar ek wil groei. Disippelskap praat van groei. En groei bring groeipyne, groei bring ongemaklikheid. Dan kom ons sê vanoggend opnuut weer, Here, ek wil nie stagneer nie, ek wil nie bly waar ek is nie. Moenie my los hier nie, Here, asseblief. Kom bly snoei, want ek wil meer vrug dra. Ek wil sien hoe U deur my meer impak kom maak. Hoe my lewe meer getuig van Christus, sy karakter sigbaar word in elke woord en elke optrede. En dit vat oomblikke van ongemak, maar ons is in die hand van ons Vader. Ons is veilig daar. Laat hom toe om God te wees in jou lewe. Whatever it takes. Net daar waar jy is. Of ons afsluit met 'n gebed. En ek wil vir jou bid vanoggend, want ek weet nie waar jy jouself bevind en wat 'n seisoen jy dalk is nie. Ek weet nie waarmee God aan die snoei is in jou lewe nie. Dalk is hy aan die snoei in jou verhoudings. Dalk snoei hy bietjie aan jou trots, dalk snoei hy bietjie aan jou gemak. Dalk snoei aan al die afleidings wat jou weghou van hom af en
wie hy wil hê jy moet wees. Dalk snoei hy daar die ou gewoontes, waar hy ook al aan die snoei is. Kom ons bid 'n gebed waar ons vra, Heilige Gees, help my, wys my, lei my, deur hierdie snoeityd. Maar vrug wil ek sien in my lewe wat U alleen kan voortbring. Vader, dankie vir 'n oomblik rondom U woord, en dankie vir die kosbaarheid van U woord. Ons het nou net daardie video van China net weer opnuut besef hoe kosbaar U woord is. Dankie vir U woord. Dankie vir die woord wat ons so as vanselfsprekend aanvaar, van kleins af net geweet het, daar's 'n Bybel. Gaan koop een in die winkel. Of ons hom lees of nie. Baie van ons lees hom nie eers nie, bring hom net saam Sondag kerk toe. Of nie eers nie, kyk 'n lê en 'n laai. Maar dankie vir die waarheid van U woord, en mag daar weer dringendheid in ons harte losgemaak word om U woord te lees, want U woord is die waarheid. U woord is U waarheid. Dankie vir vanoggend se gedeelte. Dankie Jesus dat U so in ons harte kan praat. Dankie Heilige Gees dat U ons harte oopbreek vanoggend. Dankie dat ons opnuut kan besef, ons is net lote, soos die lote in 'n wingerd. Maar ons is geankerd in ons wingerdstok, en ons wingerdstok het 'n naam, en sy naam is Jesus Christus. Dankie vir daardie lewe wat vloei uit Christus uit na elkeen van ons toe. Dankie vir daardie beskerming, daardie redding, daardie lewe wat vloei uit Christus uit. Genesing, herstel, beskerming, voorsiening, wat ook al. U is die bron. U is ons bron. Dankie dat ons diep geanker in U kan wees, en vanoggend weer opnuut kan besef, ek moet net in U bly. Daarom is tye in U woord so belangrik. Help ons om tyd te maak vir U woord. Heilige Gees, help ons om tyd te maak om in U teenwoordigheid stil te raak, en te bid en te praat en ons harte oop te maak, om U plan en U wil vir ons lewens te hoor. Help ons om te bly in U. Dankie vir mekaar op hierdie reis. Dankie dat ons op 'n Sondagstuk by mekaar kom en mekaar dalk kan aanmoedig of bemoedig, vir mekaar kan bly bid, hande omhoog hou, hande sterk maak. Maar alles is die Heilige Gees wat aan die werk is in en deur die liggaam. Deur die liggaam van Christus, die liggaam van hierdie wingerd. Ek wil bid dat U nie sal ophou snoei in ons lewens nie, maar kom doen wat U wil, sodat die vrug van die Heilige Gees meer kan word, meer sigbaar kan word as ooit in ons lewens. Dat 'n stikkende wêreld kan sien, 'n gebroke wêreld kan sien, nie my nie, nie Matthys nie, maar Christus in Matthys. Dat hulle U sal hoor, U sal sien, U sal ervaar, in my omgee, in my oproep, in my praat, in my gee, in my groet, in my werk wat ek doen, in my kinders grootmaak, in my huwelik, oral, mag U vrug meer en meer sigbaar word. Mag die karakter van Christus al hoe meer sigbaar word in elkeen van ons lewens. As gemeente bid ek, dankie vir die voorreg om deel van so 'n fantastiese geloofsfamilie te wees. Maar ons besef ook die verantwoordelikheid daarvan. Teenoor mekaar, maar ook teenoor U. En Heilige Gees, maak hierdie wakker in ons lewens. Dat ons sal besef, daar's 'n verantwoordelikheid, hier en daar buite. Ons is missionary, besig met God se missie. Gelei deur sy Gees. Sy vrugte duidelik sigbaar in ons lewens. Christus hoorbaar, voelbaar, ervaarbaar. En mag U deur ons kom impak maak in U koninkryk soos U wil. Ek bid vir elke huis hier, elke verhouding hier, elke huwelik hier. Dankie dat U aan die werk is en aan die snoei is. Asseblief Here, moenie ophou snoei nie. Dankie dat U ons so liefhet, dat al verstaan ons nie, is U aan die werk vir ons eie beswil. Moet U ons so liefhet. Ons gee vanmôre al die eer en dankie vir wie U is in ons lewens. Ons het U so lief. En oomblikke soos hierdie is so kosbaar. Dankie Heilige Gees, dat U besig is in elke hart. Ons dankie daarvoor. Ons bid al hierdie dinge in die kosbare naam van Jesus Christus. En almal sê, Amen.